Goeiemôre gemeenskap. Ek is raadslid Raymond Beyker, die wijkraadslid van wijk 3, wat bestaan uit die volgende woongebiede, namelijk Kleinbegin, Simonie, Zwelitsa en Polla Park, wat insluit die informele area. Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om vir jou hartlik uit te nooi na my virtuele gemeenskapsvergadering wat op Woensdag 30 September 2020 om 2 gehou sal word. Skakel gerus in op ons vergadering wat regstreeks op ons Facebook bladsy Cape Agulhas Municipality en YouTube Cape Agulhas Municipality live sal stroom. Ek sal u terugvoering gee oor munisipale aangeleentheid of enige diensleweringskwessies en projekte wat die afgelope paar maande plaasgevind het. As ook beplande projekte wat binnen die volgende paar maande sal plaasvind. Ek sal ook terugvoering gee oor die vordering wat gemaak is met die geïntegreerde ontwikkelingsplan of die GOP-proces soos ons het ken, waar u as gemeenskap 'n groot inset oor die jare gelewer het. En ek wil graag van u hoor of daar dringende behoeftes is wat aangespreek moet word wat nog nie by die GOP ingesluit is nie. Stuur vir ons 'n boodskap op Facebook of stuur 'n WhatsApp as u enige vrae het of ek gaan my selfoonnommer as 082-311-8010. U is enige tyd welkom om vir my as die wijkraadslid van wijk 3 te skakel en u vrae daarvan moet gee. Baie dankie gemeenskap.